wil vanmôre by u stilstaan. Ek het op 'n vorige geleentheid kort en vinnig oor hierdie gedeelte aangeraak en ek kan onthou dit was een aand in 'n biduur aand ook. En ek wil net so bietjie met u praat weer in 'n leringshoedanigheid oor die eenheidsopdrag. U sien, ek glo dat ek dit ander dag ook gesê, dat eendrag maak maar net mag. Dit maak ons net sterker. Dit maak ons, dat ons vinniger kan teestand bied teen dinge wat om ons gaan en dinge wat om ons gebeur. En die tyd het aangebreek, specifiek nou, dat die kerk in sy geheel, elke individu hier die boodskap dan ook gaan hoor. En ek wil u vra, as u die Bybel het, lees saam met my in Efesiërs hoofstuk 4. Vanaf vers 1 tot en met vers 6. Ek gaan op so paar plekjes vanmôre in die woord van die Here met u stilstaan. Moontlik gaan ek so klein bietjie langer met u kuier as die gewone, afhangende van hoe dat die Here ons dan ook lei. Maar ek wil vir u vandag aanmoedig deur sommer nou al te besef dat God roep ons nou tot 'n band van eenheid. Efesiërs 4 vers 1, ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra. En ek glo hierdie het hy gesê, want hier was maar 'n paar onverdraagsame ouens onder die Efesiërs gewees. Hy sê, en dan ernstig strewe om die eenheid van die gees te bewaar deur die band van vrede. Kom ek verduidelik gou vir u. As 'n man en 'n vrou in een gees is, sal jy agterkom, sy sal vir hom iets sê, dan sal hy vir haar sê, ek het ook so gaan so daaraan gedink. Het jy dit al agtergekom? Hoe ouer jy, langer jy getroud is, dit word so makliker. Maar het jy gesien as daai twee vir mekaar kwaad is, dan dink die een daai kant toe en die ander een dink daai kant toe. Want dan verbreek jy die band van eenheid. U sien, dis nie omdat ek en my vrou 34 jaar getroud is, dat ons baie keer dieselfde dinge dink en dieselfde dinge beplan en dieselfde dinge wil doen nie. Dis nie uit mag van gewoonte nie. Dis omdat daar een gees ontstaan het. Maar luister mooi. Boeties laat sy van my 'n pot kool in my bord skep. Dans ek so uit die gees, soos wat jy in jou lewe nie gesien het nie. Ek wil nie eens praat oor die res van die goed nie. Wat gebeur dan? Precies wat Paulus hier sê, jy breek die band van vrede. As daar nie eenheid is in 'n huis nie, is daar nie vrede nie. As daar nie eenheid is in 'n kerk nie, is daar nie vrede nie. Nou ek sê dit altyd met die grootste liefde, ek is een van daai wat hulle noem 'n dwarsbalk, ek kan altyd dwars raak, vra my broers wat saam met my werk, julle mag jy hard amen, maar julle mag... Ek kan 'n dwarsbalk word, as dit nodig is. Maar as 'n ou gesegde wat sê, dis die dwarsbalke wat die dak bo hou. 'N dwarsbalk is nie noodwendig iemand wat nie in een gees is nie. Maar iemand wat nie in een gees is nie, is die ou wat tweedrag begin kweek. Is die ou wat agteraf snaakse dinge begin doen, om die band van eenheid wat vrede bewerkstellig, te verhoed. En hierdie is 'n geweldige groot opdrag. Nie net deur Paulus hier vervat nie, ons gaan nou 'n bietjie stil staan. Hy kom hier in vers 4 van Efesiërs 4, hy sê die rede, hy kom hier en hy verklaar die rede hoekom. Hy sê want dit is een liggaam. Ek wil vanmôre vir u sê, dis nie PPK AGS lede in Christus Spaderheen, Josh Chen, Hillsongs, daar's nie 'n grens daar nie. Hy sê dit is een liggaam. Ek is nie in 'n oorlog met my kollega in 'n ander kerk nie. Ek moet eintlik in die band van eenheid met hom saam wees. Alles in die plan en die wil van God. Maar nou wil ek net so 'n bietjie terugdraai na die gemeenteverband is. En dit beteken, as ons op 'n sondagmôre by mekaar kom, en daar 'n verbreeking van eenheid onder broers en susters is,
kan die geest van God niet effectief werken zoals wat hij moet werken. Kortom, als Jack, nou hij doet het niet, maar als hij nou vanmorgen hier komt zit met de dik mond en sê, die pastoor denkt ons, hij is te goed om mij te groet. So ek weet nie, hoekom staan hy daarvoor, ek denk ek moet die gemeente vertel hoe onbeskof is hy. Een mens besef dit nie, maar een gees verbreek dit eenheid. Jack doen het rechtig nie hoor. Een gees verbreek dit eenheid. Je weet, as iemand nou so hard amen skree, soos wat Dion nou hier so op een ongunstige tijd geskree het, goed in het, dan moet ek hier aan die banken sit en sê, o, hierdie ou voorbarig, en hy skree maar saam met hom amen, al is het net om die geest van die Here te ontwikkel, al praat hy nie die waarheid nie, amen beteken dis waar, dis seker sal so wees, hy weet nie wat, hoor mooi wat ek vir u sê, hierdie is klein dingetjies, wat deur en tyd deursypel en inspoel, om dinge te verbreek en dinge te verhoed, Paulus skryf vir hierdie mense, hy sê dis een lichaam, een geest, soos julle ook geroep is, in een hoop van julle, roeping, nie van my roeping nie, u sien my roeping, en die roeping, my bediening, en die bediening, is door God bestem, dat ons een band van eenheid sal bou, en krachtig sal saamstaan, om die band van vrede, wat alle verstand te boven gaan, in ons midden te hou, hy sê dan, hy sê, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van allemaal, wat oor allemaal en deur allemaal en in julle allemaal is. So Rion, as jy denk jou God is groter as myne, hierdie skrif sê, is dieselfde God. Verstaan nie wat ek sê? Christus dien nie 'n groter God, as die God wat ek dien nie. Dien dieselfde God. Het jy al gehoor van hierdie mense wat kom en sê, o nee, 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 die Here het dit vir my so gegee. O boetie, maak nie saak wat jy sê nie, die Here het dit so vir hom gegee, en die Here praat net met hom. Nou ek wil vir die sê, as daar sulke mense is, wat hierdie boodskap oor, ooit oor, vriend, jy is nie in een eenheid met jou broer, jy is nie in een eenheid met jou sister nie, want dieselfde God wat in hen nie woon, is die God wat in my woon. Dieselfde God wat in my woon, is die God wat in Petro woon, wat in Danny Mil woon, wat in Pieter woon, wat in Louisa woon. Dit is dieselfde God. Hy sê, dis een Here, een geloof, een God en Vader van allemaal, wat oor allemaal en deur allemaal en in julle allemaal is. Hier sit jong mense vanmôre in die kerk. Weet jy, wie is die God wat in hulle leef? Dieselfde wat in die predikant is. Ons het hierdie jare die neiging gehad, en ek wil het baie eerlik vir u sê, o broer, ek het op een plek gestaan, waar een man van my enige gesê, o broer, jy moet nou maar swyg hierdie oomblik, want die manne, die ou manne is hier so. Dis so jammer, as jy denk, daar is senioriteit in die geesteswereld, my vriend, maak jy die grootste fout onder die son, daar is nie senioriteit nie. Pastoor Marius het, toe ons gekies word op die direksie, hierdie woorde gesê vir my een dochter, hy is ook nou deel van die groot vier. Nie lelik bedoelend nie, maar een ding besef ek vandag. Ek is nie deel van die groot vier nie, ek is deel van God. Want jy sien, hy wat in my is, is ook in die rest van my mense. Ek het 'n gesegde wat ek glo met my hele wees en my vrou weet het ook. En dis hoekom ek nooit skaam is om te werk in 'n kerk en deel van 'n kerkspan se werk te word nie. Dis hoekom ek ook gewillig is om op my knieën rond te kruip en dinge te doen. Weet jy hoekom? Want die dag toe ek aanland in Perro gemeente, het ek die voorreg gehad om 'n intree preek te gee. Wie van u kan nog onthou waaroor het gegaan het? Ek kan vir u onthou. Diensbaarheid. Dit was my intree preek. En waarom het ek dit specifiek bedien daar die dag? So dat ek myself ook kan herinner, dat ek is nou nie die pa van Perro gemeente, en die baas en die eienaar van hierdie groot gemeente nie. Ek is ook een gemeentelid in hierdie gemeente. Ek gee my collectus ook hierso, ek gee my tiendes ook hierso. Inteendeel sal my vrou vir jou op een tydjie sê, man, uit een huis, en dis die kerk. Sy tweede huis is ek en by huis. Ek is 'n gemeentelid in hierdie kerk.
Jy sit van my bestuursraadslede vanmôre hierso. Broers, wie is julle? Gaan dit nou sê soos party ons môre, hy sal dit nooit herken nie môre so nie. Broer, ek is die sekretaris van hierdie gemeente. Ek is die man met die dik bril en die baie pampiere. Jy vra vir Dion wie sy, hy sê, o broer, ek is die evangelis in hierdie gemeente. Verskriklike toestand waarin ons verkeer. Ek wil hierdie verhaalkie vir u vertel, ek het hom op 'n vorige geleentheid vertel. Is net 'n verhaalkie. Hierdie man kom maar in Rome, en daar's manne, hulle is besig om 'n groot ding te bou. En hy kom daar by die, oor die stene lê, sê vir hom, wat doen jy? Hy sê nie, ek's 'n briekleier. Ek lê die stene. Hy sê, Hy kom maar by die volgende ou, hy sê vir hom, wat is jy? Hy sê, nee, ek meng die konkreet. Dis my werk, ek moet sorg dat die mengsels reg is en goed in dit. Hy sê, En hy kom maar by die man wat die kry wat daar op en af hardloop en stoot. Hy sê, vir hom, wat doen jy? Hy sê, ek bou 'n kathedraal. Jy sien, niemand is groter en mooier as die ander een nie. Niemand wat vanmôre op hierdie aarde beweeg, of ek nou 'n kerk in Padtekloof het, en of ek 'n kerk in Ruiterwag het, maak nie my groter in die gees as my broer nie. Ek het 'n gesegde wat sê ek ry 'n ou Mercedes, want ek is lankal ryk. En as hierdie nuwe ou sy Mercedes koop, dan kyk ek, ek het my ou Mercedes nie op hom af en sê, o, nou eers nie. Sê ek, dankie Here, u seën hom. Dat het verskil gekom, en ek wil dit gou vanmôre vir u weer lê, is dat arme mense dink ryk mense moenie naby hulle kom nie. En ryk mense in baie gevalle voel, arme mense moenie naby my kom nie. Ek wil vir u vandag sê, in elke kerk sal daar altyd 'n arme mens wees. In elke kerk sal daar altyd 'n ryk ou wees. Jy gaan ouens kry wat 1 plus 1 11 maak, en jy gaan ouens kry wat vir jou kan sê 1 plus 1 is 2. Maar die woord sê hier, geroep tot een gees, een God, een geloof. Wat wil ek vanmôre by u stil staan? Hoor net gou-gou mooi wat die gedagte van God se woord is, en ek wil hierby vir u net 'n paar dinge los, dat u vanmôre sal sê, Jesus kom in Johannes 13, hy sê vir sy disippels, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar ook lief hê. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Nou luister baie mooi. Ek het 'n ou oom geken, en hy het gepraat van mense wat 'n piep en mompel gees het. Is daai ou wat hier langs jou kom en sê, o, broer, daai broer, broer, het jy nou weer gehoor wat het daai ene gedoen? Jy's nie in die regte gees nie, hoor. Jy's nie in die regte gees nie. Jy is besig met iets wat totaal teenstrydig is en die eenheid in God se huis verbreek. Jy sien, ek like nie Dion so lekker nie. So nou maak ek die keuse, ek is nie so lief vir hom nie. Hallo. Liefde is 'n keuse. Liefde is 'n keuse. Sien, as ek my keuse gehad het, toe maar kom ons los dit dan. Hy sê, almal sal weet dat julle my disippels is onder een ding. Liefde onder mekaar. My vrou doen iets. Jare terug, sy stamp my kar. En sy kom aan die huis in. Sy gooi die sleutels op die tafel, sy sê, ek het jou kar gestamp, en sy is by die deur uit. Ek dog eers, is dit nou hoe jy so boodskap oordra? En toe ek so uitstap en ek sien hierdie twee vet duike op my kar, altoe so teen die kant, toe voel ek, Here, gee my genade. En ek wou eers vir haar gevra het,
kon jy nie jou oë oopmaak om te kyk waar jy ren nie. Maar toe onthou ek, sy het vir my gesê, ek is nie heeltemal bekend met die kar nie, ek wil nie met hom ren nie, en ek het van gesê, man, klim in die kar, gaan gooi petrol in, ry nou. So vir die oomblik, toe sê die duivel vir my, jy is nou nie meer lief vir haar nie, jy is nou kwaad vir haar. En ek moes die besluit neem om te sê, luister, liefde, hoor mooi, glo alles, hoop alles, bedek alles, verdra alles. Toe loop ek na die kar toe en ek kyk baie mooi en toe ek mooi druk, toe druk ek gauw al twee duike uit. Sy het vandag nog nie my gesê dankie nie. Ek wil het net vir julle sê. Maar liefde is spesifiek in die tyd van stryd, in die tyd van verskille, is ons nog steeds 'n toonbeeld van liefde aan die man en die vrou daar buite. Weet jy wat trek mense, ek praat gister met 'n jong dogter, weet jy wat trek mense na 'n kerk toe? 'N Gemeente wat mekaar liefhet. 'N Gemeente wat mekaar ondersteun. 'N Gemeente wat weet hoe om hande te vat in die tyd van krisisure en mekaar nie die een op die ander op sy eie alleen laat nie. Ek wil vir u sê, ons het baie om te leer. Lede in Christus Kerk Parow het baie om te leer ten opsigte van hoe die wêreld ons gaan oordeel. Die beste bemarkingsstrategie heidiglik vir kerke en die beste metode om kerke te laat groei is gelukkige gemeentelede. Kom ek skok hier daarmee. Mense wat kan wys, ek is lief vir my broer, en ons het die ander dag toe nooi iemand ons in ons kuier lekker daar, en ons sit so kuier, en hulle sit ons saam aan die tafel, en op een of ander manier begin allemaal met my beklei, toe sê ek vir hulle, nee, dis nou maar reg, dis alright, beklei nou maar allemaal met my, hulle pik toe allemaal met my daarop, my vrou ingesluit daarby, ek hoop jy kry my baie jammer nou, ek wil net vir die sê, hoe vinnig kan eenheid verbreek word, maar in elk geval, terwyl ek daar sit, toe vat ek nou maar al die aartappels, want hulle is toe besig om gebraaide pastoor te eet, toe eet ek maar die aartappels. Hulle was nie kwaad vir my, dat het net my siel uitgetrek. Maar hoeveel van ons, die hele jare stap hier uit, en ek weet, hier is nou mense wat sê, het julle gesien hoe die mense aangetrek vanmorgen op die platform? Dan wil ek vir jou vraag, is ons nie allemaal in een gees nie. Broer, ek koop my kleren by Ackermans en jy jou nou by Pep. So ons gaan nie na die selle jimmel toe nie. Jy gaan IC Cummins toe en hy gaan P.E.P. Boutique se jimmel toe. Wat wil ek vanmorgen vir u sê? Jy kan nie eenheid verbreek as die gees van die Here in jou midde is nie. Jy bou bande van eenheid. Jesus kom in Johannes 17, hy sê vir hierdie disciples vir hom, en hy bid, hy doen een gebed, hy sê, ek bid nie vir hulle alleen, Here, maar vir die wat deur hulle die woord sal glo, dat allemaal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u. Dit was Christus' gebed vir sy eerste kerk, is hy sê, allemaal Here, wat deur hulle bediening, deur hulle woord in my sal glo, en in u sal glo, maak hulle een, en hy sê, Here, so dat ons een mag wees, so dat die wereld kan glo, dat u my uitgestuur het. Weet u dat, as u en ek in die eenheid beweeg, dan glo die wereld, dat is een Christus. As ek en my vrou in die eenheid beweeg, dan glo die wereld, en dat is een Christus wat die huwelik kan red, en ek sal eendag, die Here het op my hart gelê, ek gaan iewers te langs die pad, gaan ek so kort tydjie, eendag spandeer, so bykie aan ons getuienis, en ek wil vir u sê, onthou een ding, dat hier staan nie een volmaakte mens voor u nie, maar weet u wat het ons gehou, om te staan waar ons vandag staan, die band van eenheid, die een met wie ek die lekkerste kan beklei in my leven is my vrou, want sy sla nie terug nie. Maar ons bly in 'n eenheid.
Die geheim is dat als zo een ek een mondelijke verskil met mekaar in die geesteswereld of in die kerk het, of oor enig iets, is die gedachte dat allemaal wat onder ons hand tot geloof kom, sal weet dat God het ons gestuur als gevolg van die eenheid wat onder ons is. Die wereld getuig van die kerk als die kerk in een eenheid functioneer. Die wereld getuig in verhoudings als mensen in een eenheid begin functioneer. Hulle erken Christus als daar eenheid in een plek is. Mensen erken Christus in een huwelik als daar eenheid is. Mensen erken Christus in een maatschappij als die werknemer en die werkgever mekaar in die geest kan ontmoeten en in een band van eenheid begin voeren te beer. Maar luister baie mooi, als die band van eenheid niet daar is nie, weet jy wat gebeur eindelijk? Ons verkondig Christus dan niet meer nie. Ek kan hom predik, maar ik draai niet die rechte boodschap oor nie. Ik het in een gemeente gekom een dag waar mensen die baie gelukkig met mij was, en mijn vrouw vang twee jong dochters achter de deerskinner. Hulle woorde was, my oma sê, as ons niet baie van hulle hou nie, pak ons net hulle tasse. Kom ons sê, daar was een rou siel, wat daar aan die andere kant van die badkamer gestaan het en dit gehoor het. Is dit een Christus woord? Is dit een Christus verkondiging? Hoekom wil die Heere vanmorgen juist met u en met mij praat, met ons als kerk van die Heere oor die ding praat? En dit is dat allemaal van ons wat vanmorgen op hierdie aarde beweegt, wat beweert dat Christus in ons woon, is in allemaal veronderstel om in een eenheid met mekaar te kan functioneren. En dan komt Jezus, hij sê die woorden, hij sê, en ek het hulle die heerlijkheid gegeven wat u mij gegeven, zodat hulle een kan wees. Weet u dat God in die kerk toegerus met die woorden, dit wat ik doe, zal jullie doen en nog meer? Weet je dat die Heer die kerk toegerust met die mandaat en die gezag om oor die werken van die duivel te heers? Dis waarmee hij ons toegerust is, dis wat hij aan ons gegeven het, so dat, luister mooi, so dat hulle een kan wees, net soos wat God een is. Weet je dat die Heer het gaves, bedieningen, talenten gegeven om alles in een eenheid te functioneren, so dat allemaal moet weten dat ons een God is en God en Jezus een van mekaar is. So met andere woorden, die toonset, die toonbeeld wat ons gee vir die mens daarbuiten, bepaal baie vinnig hoe groot sy eenheid, God sy eenheid in ons geledere is. Misschien het u vanmorgen gekom vir 'n ander preek, maar hier is die rolvertolking vir die kerk vorentoe. En die bekommert niks, bykans klaar. Paulus skryf aan die Korintiërs, hy sê, God is getrou, deur wie julle geroep is tot die gemeenskap met sy Seun Jesus Christus. Maar ek vermaan julle broeders in die naam van Jesus, om allemaal eenstemmig te wees, en dat daar geen skering onder julle moet wees nie, maar dat julle verenig moet wees in diezelfde gesindheid, en in diezelfde mening. So, daar is een probleem. Gesindheid, broer, dis nou iets. Kijk, ek is eerlijk as ek sê, ek het baie keer 'n bad attitude. Ek het baie keer, en ek wil dit vir jou sê, want ek is net 'n mens, hoor. Ek het eendag vir iemand gesê, toe sê vir my, broer, bewaar jou gesindheid. Toe sê ek, ek kan hom net bewaar indien ek hom nog het. En ek moes agterna besef, luister mooi, hy sê, julle moet verenig wees in diezelfde gesindheid. The same attitude.
Was toe ver jou bere te preek gebring jare terug oor die draers van jou kus. Jy wat om, ek weet nie, Dion, jy het om ons nog ken, ek weet nie hoeveel om ooit gehoord nie, een van die draers van elke ouse geestelike kus is broer Moody. Broer Moody Moods. En ek praat nou nie van vroulike moods as die hormone die mekaar is en die vlamme en die hittegolwe hulle slaan en die klas van goed nie. Ek praat van kinders van God wat moods het as hulle by mekaar kom. En vir jou tyd ek laat sê, ek is nie eindelijk lis vir hierdie klomp krap nie, wat soek jy? Wat eindelijk vir jou sê, o, ek is hier because I'm a little bit better than you, that's why they called me. Ek het die ander dag vir iemand dit gesê en ek sal dit aanhou sê, moenie na my toe kom en vir my sê, o, jy weet, Henny speel die gitaar so vals, soos as kraai nie. Want ek sê vir jou, Henny sal vir die volgende jaar die gitaar speel, totdat jy ophou moan. Man, ek sing ook vir die Here. En partykeer as ek hier tussen hierdie ouens so staan wat kan singe goed, dan voel ek eer, en nou voel ek ook sommer goed, want ek kan saam met hulle sing. It doesn't mean I'm that good. Maar ek wil jou een ding sê, dis eenheid. Dis eenheid. Ek het al agtergekom, wie van jy het al die getuienisse gehoor van manne wat nooit in hulle lewe een muziekinstrument kom speel nie, en toe daar kom haar oom en die tante, hulle sê van Boet, kom sit hier achter die klavier, en dan sit hom achter die klavier, en hulle sê van begin speel, en terwijl hy speel, begin hulle bid. En die volgende oomblik, toe vat hy nood, moet nie waar hy nie, gaan nie speel nie, want ek kan nie. Waar is die dag, toe ons die valse geklank van mense, kan jy onthou die dag wat net die trekklavier in die kerk was en die mense het gespeel, kan jy onthou in die dag wat jy die oomie op jou banjokie gehad het, wat geklonk het, en dis alle instrumente wat jy in die kerk gehad het, en hulle het mekaar nie gevind nie, die een was op die B-flats, en die ander ene was daar iewers daar in Cairo gewees, maar somehow something happened. Wat het geword van die dag wat ons verby die dinge gegaan het en ons het gesien hoe dat God kerke in een eenheid gebou het. Kom ek vertel vir u vandag iets, die vroeër jare se kerke het nie hierdie pragtige instrumente gehad wat ons vanmôre het nie. Hy het nie die talent en die vermoëns gehad wat ons gehad het nie. Hulle was nie so ontwikkel soos vandag se geslag nie. Maar weet u wat is die geheim? Is dat ons het op 'n plekkie gekom waar ons glo die een is anderster as die ander een. Ek het die gesindheid, hierdie is my type, en daar is jou type, ek wil die vanmorgen sê, dat Godse woord, Jezus self, het hier sy dienstnegte hier die woord openbaar, hy sê, julle moet allemaal in diezelfde gesindheid wees, bid vir my, miskien kan ek ook klavier speel, bid vir my, miskien is ek die volgende ou wat 'n CD maak, serieus? I've got this good attitude, what about yours? Ek sê, bid dat ek die volgende ouwe wat ook een CD maak. Ek sê nie, hy gaan klink nie, ek sê nie, hy gaan een CD maak. Wees bly saam met my, een van die dae, preek ek weer vir julle. Nee, hier is die ouwe wat dit nie behoor nie. Wat wil ek vanmôre by u nalaat? As die geselfde gesindheid derentyd in ons allemaal se harte is, dan kom ons by 'n plekkie van eenheid, van dieselfde mening. Jy sien, ek is van mening, hoor mooi, ek is van mening dat Christus kom weer. Dis 'n paar wat nie van selfde mening is, as ek nie. Ek sê, ek is van een mening, Christus kom weer. Ek is van een mening, hy kom sy bruid haal. Amen. Ek is van een mening dat God gaan sy kerk seën. En nou raak het stiller. Ek sê ek is van mening dat God gaan sy kerk seën. Ek is van mening dat Jesus Christus as opperheer en herder weer van sy kerk gaan funksioneer, selfs nou in 2020, en dat 2020 'n jaar van goddelike getuienisse gaan wees, wat nie net in hierdie jaar nie, maar sy getuienis gaan gedra word, tot in die jaar 2030, 2040, 2050, is u van mening met my saam, dat God gaan ons seën. Ek is van mening vanmôre, dat God gaan my kleinkinders uit hulle sokkies en uit hulle nate laat barse,
waar hulle beweeg, dat hulle instrumente in die hand van die Here gaan wees. Ek is van mening, dat ons kinderbediening gaan ontplof, en so vol gaan wees, soos wat hy nog nooit was nie. Ek is van mening, dat ons hier gaan groei, in talle ter duisende lidmate. Ek is van mening, dat God sy gees, nog steeds oor sy kerk gaan uitgiet. Is hy in een mening met my vanmôre? Is hy in een mening vanmôre met die belangheid van God, en die belangrikheid van die boodskap vanmôre? Ek is van mening dat Gert Skoeman gaan nie vir altyd lewe nie. En daar's 'n jong geslag wat moet stokke vat. Hallo. Ek is van mening dat van hierdie boodskap af ons sal besef dat eenheid is die grootste en die mees belangrikste ding in ons geestesbestaan. Eensgesindheid met dieselfde mening. In 1 Tessalonisense 5, 12, 13 vra Paulus die volgende: maar ons vra julle broeders, erken die wat onder julle arbeid en julle voorgangers in die Here is en julle vermaan, en bewys hulle in liefde die hoogste achting terwille van hulle werke. Hou vrede onder mekaar. Nou hierso kom het nou, okay, jy moet nou jou pastoor. Ek is nou kag nou huis toe gaan. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê hulle wat onder julle arbei. Hy verwys selfs na die koster toe. Hy verwys na die ene wat die dromme gespeel het vanmorgen, die gitaar gespeel het. Hy verwys na die klankman en die kameraman. Hy verwys na die mense wat die digitale bord gedoen het. Hy verwys na die mense wat Bybelskool aanbied. Hy verwys na die mense wat selgroepe gaan lei. Hy verwys na die mense wat intercessors gaan lei. Hy verwys nie hier net na die pastoor nie. En weet jy, daar is 'n neiging in die hedendaagse hiërargie van die kerk is, ek kan beter doen as my broer. Jy moet van gesindheid wees. Luister mooi. Dat jy aan mekaar liefde sal bewys. Die hoogste achting sal betoon. Terwille van hulle werk. Jy sien wat ek doen. Doen ek vir die Here. Of ek nou 'n skroefie hier indraai. En of ek 'n klomp houtborde daar afhaal. Ek doen dit vir die Here hierso. Of ek predik, en of ek die stofseier vat, ek doen dit vir die Here. Ek het vanmorgen vir Louisa gesê, woord van die Here is baie duidelik, hy sê, of ek leef, en of ek sterf, ek doen dit tot eer van die Here. As die Here een man seën, ek het agtergekom, daar's 'n kompetisie op Facebook. Het jy al gesien? Het jy dit al beleef op Facebook? Daar's 'n kompetisie op Facebook. Elke keer wat iemand iets uitsaai, dan kyk hulle hoeveel keer is hy gewiel. Ons het nou net daaroor gepraat. En dan vergelyk ons dit met ander ouens. Ek het my gevang. Toe sê ek nou, ek wonder wat doen hierdie ouens dat hulle so min views het. Toe sê die Here vir my, wie dink jy is jy? Ons is nie in 'n kompetisie nie. Ons is nie uitgerol en hier geplaas vir kompetisie nie. Ons is hier om deurdronge te wees van een gees, een siel, een liggaam, om een te wees. 'N pa en 'n dogter wat nie een is nie, kan nie saam praat nie. Hulle sal bots met mekaar. 'N ma en 'n seun wat nie een is nie, bots met mekaar. Maar as ons van mening is, dat ons aan almal die hoogste eer betoon, man, al sou dit iemand wees wat net sondagmôre die mop vat, en die vloer in die portaal mop, omdat die reën daarin gevee het, stap ek nie verby sê, in die Engelse terme, dis nou seker maar die janitor hierson nie. Dis die toesighouer van hierdie plek, seker nie. Nee, as die regte gees, die regte gesindheid is, sal ek sê, kan ek jou nie gou help nie.
kan ik jou niet gauw ondersteunen in dit wat jij nou doet. Als ik achterkom, iemand sukkel hier zo. En ik kan beter. Kom ik helpen. Als ik hier achterkom, er is hier iemand wat niet op die rechte noot sing nie. Ha, kom in, sê, kom, ik stap samen met jou. Totdat jij ook op je rechte noot komt. Want dis die bepaling dat ons beweegt naar een hoër hoogte toe. Ik sluit af. Ik sluit af. Sê so dan en want dankie. Moet die mensen op alle gebieden teerstaan nie. Ondersteun hulle. Ondersteun hulle. Daar is baie besluite in my leven wat ek geneem het, wat nie altijd recht was altijd nie. Daar ondersteun my vrou my. En vanwe haar ondersteuning, werk die ding tot succes uit. My sien as sy teruggestaan en gesê, ek weet nie wat jy nou gemaakt nie. Wat so stupid ding het jy nou aangevang? Dan zou je niet uitgewerkt het nie. Hier sit nie perfecte mense in die kerkgebouw of in enige kerk nie. Jy kry ouwens uit die een met een groter ijver dan die ander een. En somtijds maak hulle fout. Ondersteun hom. Ken jy daai gesegde van never step on people on your way up. Because you'll never know when you're going to need them on your way down. Hierdie ouke het baie foutjies. Maar ek beloof vir jy, op mense het ek nog nooit getrap nie. Want die sien ek moet ondersteun, dis my werk as 'n dienaar. Is om een ondersteuningsrol te vertolk, om die band van eenheid te herstoen. Doen so dan en van iets speciaals voor iemand om jou. Daar was iets eie aan die eerste kerk. En dit moet herstel in die moderne kerk. Geniet je jou mooie huis, blij. Invite somebody for coffee. Wil jy in die camera draait, ons nog sien of die mense in die kerk is nie. Dit was die gebruik in die eerste kerk. Hulle het saam in eenvoud van hart hulle brood geniet. Of je nou Saskia of Albany eet. Brood maak groot, broer. Ek het baie keer in my leven, dan kom ek by my en sê ek vir my vrou, ek het een bierman gehad daar op een plekje langs ons, het so'n verskrikkelijke mansion van huis gehad. Ek het altijd van gesê, weet jy, daar ons sy vrou snops hoor. Tot ek een dag met hierdie ou oor die muur begin praat, toe kom ek achter, hy kan nie ophou praat hierdie ou nie. Ek moes naderhand op, toe kom ek achter, hy is die wonderlikste mens, wat ek in my leven geniet. Misschien ek het hom gejudge, sy vrou het fancy aangetrek, en hy het een lang ponytail gehad, wat tot hier gehang het. En ek was bezig om recht te maak vir die voltydse bediening. My vrou het een bolla gedra, en ek het kort haarkies gehad. So ek het hierdie ou gekategoriseer. En die lank en die kort. En die ergste was, sy honde het my hond doodgebyt ook nog. So I didn't like him much. Tot ek hom ontmoet het. Toe kom ek achter, die vere maak nie die voel nie. Sal die Heere hierdie woord in ons harte inbrand. Sal die Heere hierdie woord een deel van ons kerk maak,
zodat ons Christus kan verkondig, zonder woorden, die ons band van eenheid en ons band van liefde.